Jonas, my so lekker om jou weer te sien. Net so lekker om jou te sien. Jy lyk pragtig. Ek kan sien jy is op slant, koor. Oh, goodness. Hoor nou net. Baie dankie. Hoor jy, dit is regtig so nice van jou dat jy nou vandag vir Jimmy Abbott kom surprise. Wanneer laas het jy hom gesien? Man, ek onthou, ek kan nie onthou waarvoor nie. Ek dink ek het 'n onderhoud toe hy nog 'n bokser was. Yes. Ek het 'n onderhoud met hom gaan doen by sy huis. Maar ek het vir Jimmy baie in sy loopbaan ondersteun want hy was 'n baie onderskatte bokser. En hy's net 'n vreeslike lekker loyale ou. Jy weet, 'n goeie sin vir humor. Yes. En ek like die ou. Ek like hom al lankal, jy weet. Hoe dink jy gaan hy reageer as hy jou sien? Wel, dit is aan ons. Ek is van plan om hom 'n klap te gee soos ek hom in die movie. En ek weet nie wat sy reaksie gaan wees. Leon. Miskien maak hy my dood, maar hy gaan my nie herken met my masker want ek is 'n gemaskerde bokser, my donker brille en my pet. Jimmy, you look amazing. Hoe voel jy? Well, kom ek sê jou wat, as ek kyk vandag terugkyk waar ek was en wat dit nou is en na my bene kyk, my bene is baie maar, lagte maar. Stop pinkies. Ek gaan nou 'n ou chom van my sien. Ek hoop is vir hom 'n surprise. Julle gaan nogal wonder wie is hierdie geheimsinnige man. Maar wie gat ons? Nie sonder 'n masker nie. Ek voel nie lus vir kos nie. Eendlus is weg. Hey. My magdag. Jy is Jimmy Abbott. Nee. Wie is dit? Wie is dit? Nee. Is jy Mike Skutter? Ja! Ha? Is jy? Is jy? Wow, wat kan ek sê? Leon Suster. Yes, bel. Maar nee, ek het gesien toe jy kom. Ek ken hierdie oë. Ek kyk hom jou. Ek ken, nou moet ek dink, nou moet ek dink. Leon, Suster, ja! Ek is so bly jy het hom nie geklap nie, Leon, want ek is so. Ek weet dat hy gaan nie weer gelyk in daai wat gaan ek doen. Ek is nie. Jy net te gou herken, dis die probleem. Hoe gaan dit met jou, Leon? Gaan dit goed met jou? Ja, julle twee. Hoor jy, wanneer laas het jy vir Leon gesien, Jimmy? Nee, kyk, ek stuur 'n WhatsApp vir hom elke dag. Ja, elke dag stuur hy vir my 'n inspirerende WhatsApp. Hy is baie nice. Dis amazing van jou. Jy's nie kwaad vir my nou, sien jy? Nee, nog nooit. Wat nooit kwaad vir my nie. Because jy weet ek is baie lief vir hom gewees en wat hy my gevang het was great gewees en dit toe hy my gevang het net 'n week daarna toe gee ek my hart vir die Here. Niemand het geweet nie. En toe die movie uitkom van my. Toe sê hy dit doen my abbe. Dit doen my abbe. Toe sê ek niks net nie. So Leon, kom ons vertel net vir die mense wat nie weet nie, wat 'n movie was dit wat jy en wat presies het jy gedoen? Dit was 'n movie met die naam van Ou Shucks het Schuster. En daar was 'n klomp AWB manne daar by die Boksburg meer. Ja. Toe loop ek na hom toe en ek sê, "Hey man, I know you from somewhere because you the one that do that." En ek hom. Laat hom. Maar wag 'n bietjie. Maar toe hy sê, "Mike Skutter." Toe sê ek, "Mike Skutter. Wie's Mike Skutter? Bel, dis nie ek nie, bel." Toe sê Klaus toe. Toe my Maar ek kyk so weg, ek kyk op die ou met die buitjie wat hy. Ek kyk so weg en dis ek heel te my hoor. En hy gee my dit. Jy het my geslaan het om te sien en kyk sterre. Toe vat ek hom op. Ek kom hier hy koek sy stil sy. Jy sê my moenie soos 'n muskietie voor my rond hop nie. Ons sal dit nooit vergeet. Hoe veel jaar terug is dit? Ja, sien, 1989 is 32 jaar gelede. Dis 'n jaar na ek gebore is. Ja, my God. Jy weet, ek het verskriklike heimwee in my hart gekry vanmiddag toe ek langs hierdie groot ou sit wat nou helfte groter is as wat hy was. Want hy het swaar gekry as 'n bokser en as 'n mens, want mense het hom nie support nie. Ek en Heinrich Marnitz was nog altyd mal oor Jimmy omdat ons sy potensiaal raak gesien het en ek wil amper 'n traan stort vir hierdie reunie. Dit was net ongelooflik en mag die Here hom seën en al sy probleme vir hom wegvat en dankie dat hy ligter geword het. Hy lyk sommer goed. Hy begin lyk na die ou Jimmy Abbott. Jimmy Jumbo, you're a man. Ek dink jy was een van die mees onderskatte swaargewig beroepswaargewig boksers in Suid-Afrika. Ek wil jou net een groot vraag vra. Ja. Hoe het jy die dag gevoel toe jy vir Kali Knoetse deur die Na, hierdie tye geneek het. Onthou jy dit? Ja, ek sal nooit vergeet nie. Jy sien, ek kom al so 'n
duizend mense sit daar en almal kalli, kalli, kalli. Ja, en hulle boe jou. En hulle vloe my. Nou klim ek in die kou te voel, is rui, voel my is rui. Because my pa het my gesê, ek is nie goed genoeg nie. So dit worry my nie. So klim in die keten en hier kom kalli. En almal gaan kalli, kalli, klim in die keten. En ek kom recht in die huis en jy gaan lekker bakstukke. Heet jy dit? Ek staan sy boek, staan stil, ek sien bang vir hom nie. Verstaan, en loop hy terug. En hy nooi allemaal uit en allemaal groet handen, allemaal met kalli. Niemand kom naar mij toe nie. Ach, sy. Maar worry. Ja, ja. En ons kut handen gaan terug en toe ek klok sê, ba! Toe sê verby met hom. Laat 1 minuut, 50 secondes, toe sal hy kom knock out. Hey. Dier die touwe. Dier die kut. Ja, ek sal hem dier die touwe gaan. Hy het nog nooit het gesien. Trek het daar nie gehoor. Ja. Dier die touwe en dier die mikke. Ja. Dit is incredible. Hy het 26 beroepsgevechte geveg, waarvan hy net 4 verloor het, sonder dat hy ooit uitgeslaan is, en hy het 11 uitklophouwe op ander ouens geplant. Wat Meeker gesê het, hy ken alles, hy ken die omstandighede situasie waar ek deur gegaan het, en ek het hom nodig gehad om my kruik gewees het, toe ek geboks het, dan sy baie beter gedoen het. Jy is een wonderlijke, nice mens met een goeie sin vir humor en een ongelooflike uitklophou. Dis is ek jou onthou. Altyd een smile, behalwe die dag in Boksburg natuurlijk. Yeah.